Broers en sisters, ons begin vanochtend met een reeks preke oor discipelskap. Dit gaan een reeks van so om en by 9 preke wees. Vanochtend is een inleiding en daarop gaan dan 8 preke volg. Die thema is discipel van Jezus wees. Dit beteken, kinders, discipel van Jezus wees beteken eenvoudig dat ons sy volgeling is. Dat ons moet maak soos wat hy sê. En dit is een reis saam met Jezus. En soos die reis min of meer so kan voorstel, disipel wees centreer om die goeie nuus dat Jezus ons disipels maak, en op hierdie pad achterom is daar ligbakens of padtekens as jy wil, wat vir ons die pad van hierdie disipel wees aandui. Ons gaan focus op woord, disipel is iemand wat ernstig is oor die woord van die Here, selfverdoring, diensbaar, enzovoorts. Dis die 8 thema's wat so mettertyd aan die orde gaan kom. Die feit is, die Here maak een mens nie sy disipel, en dan is het sommer maar klaar nie. Die Here maak een mens nie sy disipel, en dan is jy reg vir altyd en dan leef jy jou pad nie. Disipel wees, is een pad van val en van opstaan. As ek vir julle so kan voorstel, disipel wees is een pad van val en dan bely jou skuld heel onder, jou skuldbelydenis voor die Here, en dan vlug jy terug in die arms van die Here Jezus in die geloof dat hy en sy liefde die enigste antwoord of verlossing vir jou is, en dan hoor jy weer sy opdrag om hom te volg, en jy gehoorsaam hom, en op die gehoorsaam pad struikel en val ons weer. En dan bely ons weer ons skuld, ons gryp in die geloof van Jezus vast, ons hoor sy opdracht om hom te volg, en ons gehoorsaam om, dit is die cyclus van een disipel sy leven, dit gaan in al die preke op een manier aan die orde kom.